Wie van jullie is moeg vanavond? En ik praat nou niet van vaak moeg, nee, ik praat van moeg. Hier is net twee mensen wat moeg is. Drie. Nou, ek het vir goeie nuus vanavond. Jy gaan vanavond die uitstap vol van nieuwe kracht. Want dis wat ons gesing het vanavond. Die Heer het ons gehelp tot hierso deur die kracht van sy gees. En ek en jy gaan vanavond daar die kracht van leer en beleef. Pastoor Timmons het zondag, toe hy sy woord begin, het hy begin, ons moet terugkeer naar die basis toe. En ek denk, dit is een van die beste besluiten wat een mens kan neem, enige plek in jou leven, is om terug te keer naar die basis dingen toe, en zeker te maken, je is nog op die rechte plek. Sien die Heere Jesus kom en dan sê hy, hy gaan vergelyk een man wat een huis gebouw het, wat het gehoor het, en het gaan doen het, en dan kan hy en hy gaan inspecteer die fondatie. Hy kyk waarop het hierdie wijse man gebouw, wat gehoor het, wat die woord gehoor het. En ek het al gewonder, hoekom gaan onderzoek die fondatie? Sien, die fondatie is baie belangrijk. Wanneer hy die fondatie inspecteer, dan vertel het vir hom iets van hoe die huis gaan reageer als die storms kom. Want die woord sê, dat die storms het gekom teen die huis op die rots en het het staande geblei. Maar die huis wat op die sand gebouw was, dit het tot niet gegaan. Die woord sê, sy val was groot. So, ek en jy moet altijd zeker maken dat ons nog op die rechte basisse fondatie bouw en niet op andere fundamenten. Nou, ek gaan vanavond met die praat oor nog een basisse aspect. Pastoor Clemens het met ons gepraat oor die kruis en die bloed, en ek gaan vanavond met jou praat oor die Heilige Gees. En dit is een baie moeilike onderwerp om oor te praat, want je kan niet praat sonder dat die Heilige Gees niet praat nie. En dit is een baie gevaarlike ding om te sê. Maar ik geloof in my hart dat die Heer het een woord aan my geopenbaar, wat ik met jou vanavond gaan deel, wat jou kan red in die donker uur. Kom ons bid jou saam. Vader, ons loof u vir hierdie geleentheid. Dank je Heere vir elke mens wat vanavond hier is. Dank je dat die elkene wat hier is ken by die naam en dat die haar op hulle hoofd getel het. Dank je dat hier afspraak het met elke individu vanavond wat hier ingestap het. Elkene wat die tijd uitgekoop het vanavond om met u te wees, om te hoor van u, om samen met u woord te vergader. En Heilige Geest, ek bid u dat u vanavond asseblief hier die kleie van lip sal hierdie my lippen sal aanraak, Heere, dat dit slechts u woord sal wees, wat gepraat word. Ek kan het nie sonder u doen vanavond nie, Heilige Gees, ek kan het nie praat nie, ek kan niks van hierdie goed sê, as u nie dier my vanavond werk, en dier my praat nie. Ek stel my tot beskikking van u, en ek bid, dat u alles sal sien, wat hier so gepraat en gedoen sal word. Ek loof u daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil eens met een gedeelte lees uit Matteus 25, vanaf vers 1 tot 13. Het is een baie bekende gedeelte in die woord van die Heere. Het gaan oor die vijf onverstandigde en die vijf verstandigde maagde. Dan zal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde, wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas, en toe die wat dwaas was hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle almal vaak geword en aan die slaap geraak. En middernag was daar een geroep, daar kom die bruidegom, gaan uit om tegemoet. Toe staan al daar die maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liever na die verkopers en koop vir julle self. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan uit die bruilof, en die deur is gesluit. Later kom toe die ander maagde,
ook en sê, meneer, meneer, maak voor ons oop. Maar hij antwoordt en sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet, waarop die Seun van die mens kom nie. Ek wil hier aandag vestig op die heel eerste ding wat genoem word hier. Die Here sê, die woord sê, dat hy vergelyk dit met die koninkryk van God. So die vergelyking wat ons het, is een baie, baie belangrike vergelyking. Enig iets wat met die koninkryk van God vergelyk word, moet ek en jy op aandag gee. Dit is uiters belangrik. Ek wil nie ons moet kyk na wat hier gebeur in hierdie gelykenis. Jy sien, die woord sê dit was 10 maagde. Dit sê vir my, dat hierdie 10 vrouwens het allemaal dieselfde morele waardes uitgelewe. Hulle het allemaal dieselfde beginsels gehad. Hulle het dieselfde visie en idees gehad oor dinge. Want hulle albei se lewens het hulle gehou as maagde. Jy sien, hierdie 10 vrouwens het nie net dieselfde lewensstandaard gehad af nie. Maar hulle het ook dieselfde bruidegom verwag. Hulle was by dieselfde bruilof gewees. Hulle het voor dieselfde deur het hulle gaan staan en wag vir hierdie bruidegom. Hulle het dieselfde verwagting gehad. Daar was net een probleem gewees. Toe die bruidegom tel om te kom, het 5 van hulle uit olie uit gehardloop. En jy sal weet in die woord vergelyk dit baie keer die Heilige Gees met of wind of water of die olie. Ek wil vanavond vir jy verduidelik aangaande hier die olie, hoe belangrijk dit is as ons dit in context trek met die Heilige Gees. Want iets baie belangriks was oor hier die vrouwens gewees, oor die feit dat hulle sonder olie gaan staan het. Jy sien hulle lampe het gebrand in die vroeë uur. Almal se lampe het gebrand. Maar toe dit donker word, toe dit nag word, toe dit middernag word, toe kom die probleem. Toe dit bietjie te ver getrek word, toe gaan staan hulle sonder olie. Ons sien in die volgende verse wat hulle vir hulle vra, maar geef my van jou olie. Kan ons nie van julle olie kry nie? En my lieve vriend, daar is iets wat ek vir jou wil sê vanaan. Jy kan nie met die ander mense salving die bruilof ingaan nie. Jy kan nie met die feit dat jou opa of jou oma of jou pa of jou ma een lewendige en goeie verhouding met die Here gehad het, daarop staat maak en dit dink, dit gaan jou lewe verlig, dit gaan jou lig gee om te kan ingaan in hierdie bruilof saal. Die dag, wanneer die bruidegom kom nie. Jy sien, jy kan nie, ek het een lampie hier, en ek gaan later vir iets demonstreer, een lampie maak net genoeg lig vir een persoon om te loop. Jy kan nie in die lig gaan loop van iemand anders te nie. Jy kan nie vir iemand sê, maar laat ek saam met jou loop met jou lig nie. Jy sien, daar is nie genoeg plek om hierdie liggie nie. Dit is een klein liggie, dit is een klein lampie, wat vir jou bedoel is. En ek wil hê jy moet iets mooi verstaan vanaand, want dit is baie belangrik. Die feit dat ek en jy elke Sondag in 'n kerk sit, die feit dat ons 'n sekere lewensstandaard wil handhaaf, waarborg nie dat jou liggaam brand die dag as dit donker word nie. Die dag as dit regtig waar duister word en dinge trek 'n bietjie ver, dat jy nog sal brand en nog sal skyn nie. Die enigste wat my en jou gaan waarborg, is wanneer ek en jy gevul is met die Heilige Gees. Jy sien, dis wat die verskil gemaak het tussen Paulus en die ander manne op die boot, toe die storm daar was. Toe hulle dink hulle gaan vergaan en gooi alles oor boord en maak die boot vast, sê Paulus vir hulle, jy gaan niks oorkom nie, niemand gaan nie sterf nie. Hoe het hy dit geweet? Die Heilige Gees. Die Heilige Gees het aan hom geopenbaar. Dieselfde Petrus, wat die vorige dag Jesus verloon,
Een paar dagen later staan hij op en stap vol van die Heilige Geest uit. Hierdie mensen voor wie hij bang was om die vreemde vieren, is hy nie meer voor bang nie. Wat het gebeur toen hij daar die boekkamer uitstap? Vol van die Heilige Geest. En ons moet regtig waar terugkeer naar hierdie basiese beginsel toe. Dat ek en jy seker maak, ons is gevul met die Heilige Geest. En ek gaan later by jy een skrif, wat ek mee gaan afeindig, oor hoekom dit so belangrijk is, dat ek en jy moet seker maak, ons is gevul. Ek wil een voorbeeld vir jy wys, wat gebeur met de put van een lamp, wanneer het brand sonder olie. Nou ek wil jy met vanavond verstaan, dat hier is ek en jy, dis die mens. En ek en jy moet een licht maak. Dit is onze instructie, ons is die licht van die wereld. Dit moet door ons skyn. Nou ek wil vir jy stoon, nou ek hoop hier die vierhoekie gaan in die wind aan die brand kom. Dit gaan een uitdaging wees. Maar ek wil jy met iets sien, dat hier die put, hy brand. En hy maak licht. Ek gaan hom so bietjie hou, dat hy net die wind kry nie. Maar ek wil jy moet sien wat is bezig om met hierdie put te gebeur. Terwyl hierdie put brand, sal jy achterkom, hy brand uit. Daar is nie iets wat keer, dat hy uitbrand nie. As ek hierdie put sou los gaan in een paar oomblikke, gaan hy uit mekaar uitval. En jy kan sien, het is bezig om uit mekaar uit te brand. Hier is niks wat verhoed, dat hierdie put uitbrand nie. En daarom het ek jy vanavond gevra, is jy moeg? Jy sien, want ons word baie keer uitgeput, omdat ons put nie deurweek is met olie nie. Ons sukkel ons dood om die lig aanhou te laat brand in ons leven. Want ons doen het sonder die Heilige Geest, sy inwoning in ons leven. Ek wil iets wys, hierdie vierhoekie, as ek hom so vat, kan ek hom dooddruk in die olie. Daar sê, die olie vat nie vlam nie. Hierdie olie kan nie brand, sonder hierdie put nie. Die Heilige Geest is gestuur na my en jou toe, om in te woon, want saam met die Heilige Geest en ek kan ons brand, sonder om uit te brand. Sien, as ek nou hierdie lampie van my hier so aansteek, nou hierdie put brand al maande in hierdie lampie. Hierdie lampie staan nou aan my bidkamer. As hy kon praat, sou hy baie goed al vertel het. Maar hierdie put kan ek hier los. Hy sal die hele aand brand, sonder om uit te brand. Het is baie belangrik dat ons verstaan hoe die belangrik dit is dat ek en jy gevul is met Godse Gees. Jy sien, ek is bekommerd oor die tyd waarin ons leef. Ek staan baie keer en dan kyk ek hoe mense kom en hulle aanvaar die Here Jesus. Hy stap deur 'n doopbad en dan is het klaar. Niks verder gebeur met hom nie. En ek wil nou vir u daardie skrif gaan lees wat vir my en jou attent maak hierop. In Handelinge 19. En terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus die boonste landstreke deurgereis en in Efese gekom, en daar het sommige disciples gevind en hulle gevra, het julle die Heilige Gees ontvang, toe julle gelowig geword het? En hulle antwoord om, ons het nie eens gehoor, dat daar een Heilige Gees is nie. En hy vra hulle, met watter doop is julle dan gedoop? En hulle antwoord, met die doop van Johannes. Daarop sê Paulus, Johannes het met die doop van bekering gedoop, en aan die volk gesê, dat hulle moes glo in die een wat na hom kom. Dit is Christus Jesus. En toe hulle dit hoor, is hulle gedoop in die naam van die Here Jesus. En Paulus het hulle die hand opgelê en die Heilige Geest het op hulle gekom en hulle het in tale gepreek en geprofeteer. En al te saam was daar omtrent 12. Ek het weer in die begin gesê, dat God doen altyd sy beste. Maak nie saak van die getalle nie. En ek wil jou vanavond vra, het jy die Heilige Geest ontvang? Toe jy Jesus aangeneem het.
Het is een baie directe vraag misschien vanaan. Misschien ek kan hierdie vraag los. En daar kom een tijd in jou leven wat die geroep in jou leven kom. Waar het in die duisternis, jy die geroep hoor, hier is ek. En jy sit sonder olie. Sien, as die geest van hom wat Jezus uit die dode uit opgewek het in jou woon, dan sal jy vir ewig lewe. Dit het begin by die kruis, maar het eindig nie by die kruis nie. Jou ou lewe het geëindig by die kruis. Jou nuwe lewe in Christus het begin by die kruis. En deel van daardie nuwe lewe is dat ek en jy die Heilige Gees ontvang, wat ek en jy as geskenk kan ontvang. Die probleem is vandag, en ek hoor baie mense wat met my praat, dat hulle is nie seker oor wat die Heilige Gees doen eintlik. Wat is sy funksies nie? Sien, ons kan al die ander mooie dinge vir mekaar leer. Ons kan mekaar leer hoe om deur storms te gaan, ons kan mekaar leer om suksesvol te wees. Maar ek sê vir jy vanavond, my lieve vriend, as jy nie die Heilige Gees in jou leven het nie, het jy nie een stuurman in jou leven nie. Dan kan jy van alles weet, maar jy sal niks oor gewaarsku word, waar die verkeerde weg is nie. Want die Heilige Gees het gekom om ons te leer en te lei in die volle waarheid. Jesus sê, dis beter dat ek gaan en dat die Heilige Gees kom. Ek en jy word gewas deur die bloed van die lam, zodat God sy gees in my en jou kan woon. En is baie belangrik. Ek kan nie vir u sê hoe belangrik dit is, hierdie inwoning van God sy gees in my en jou sy lewe nie. Johannes 3 vers 5 praat van 'n geboorte. Hy sê van 'n watergeboorte en 'n geesgeboorte. En ek het vir baie jare gedink, dit is my natuurlijke geboorte, want dit moest te doen met water. Tot ek hierdie ding begin lees, en ek begin het dink, en ek besef, daar is 'n doop, wat jy met water gaan deurgaan, nadat jy aan daardie kruis gesterf het saam Jesus. En dan is daar 'n doop, wat Jesus vir jou gaan doen, wat hy sê, ek kom om jou te doop, met vuur en met die Heilige Gees. Sien, hy doop jou met die Heilige Gees, en dan steek jy jou in die brand, wat jy kan brand met die gees wat in jou is. Maar ons stop baie keer die proces. Ek wil amper sê, meeste kere stop ons hierdie proces van wedergeboorte, net by die doop in die water. En ons los die ander gedeelte af, en daarom kom mense tot bekering, daarom is hy vuur en vlam as hy begin, en dan brand hy uit. Want daar is nie, die Engelse woord is, daar is nie een substance nie. Daar is nie iets wat die vuur aanhou gee. Daar is nie daar die krag wat in jou lewe aanhou genereer deur die Here se krag nie. En dis uiters belangrik dat ek en jy gevul word met die gees van die Here. Want in 1 Johannes 3 vers 8 sê hy, daar is drie wat op die aarde getuig. Dis die bloed, dis die water en dis die gees. Sien, ons kom weer by die proses van die bloed, soos pastoor Clemens vir ons gesê het. Ons moet terugkeer na die basis. Ons begin by die bloed. Ons begin by, ek is 'n sondaar. Ek het vergifnis nodig. Ek het die bloed van die lam nodig om my te was. Want ek moet 'n nuwe skepsel word. Daar is 'n begrafnis van hierdie ou mens in hierdie watergraf, hierdie doping, begrawe ons hierdie ou mens in die water. En dan is daar 'n doping wat Jesus kom doen deur die Heilige Gees, wat my en jou een nieuwe mens maak met nieuwe vermoëns. Jy weet, ek luister baie keer na die skrif en ons allemaal ken dit, ek is tot alles tussen staat deur Christus Jesus wat my krag gee. As ek vir jou die woord vat en ek vir jou paar goed vraag, hoekom jy dit nie doen nie, sal jy vir my sê, maar is onmoontlik. Dan is alles, nie alles, wanneer ons sê, ek is tot alles in staat nie. Jy is slegs tot alles in staat, wanneer jy vervul word met die Heilige Gees, en hy jou die krag gee, hierdie krag waarvan ons gesing het, deur die Gees ontvang ons die krag. Jy sien, Paulus lê vir hierdie mense hande op, en hulle ontvang die Heilige Gees. En ek gaan jou vanavond 'n geleentheid gee,
Want ek gaan jou vraag, ek gaan nie nalaat om hierdie vraag vanaand by jou te los, of hierdie Heilige Gees ontvang het nie. Want kinders van die Here word uitgebrand, omdat hulle nie die gehele proces van wedergeboorte deurgegaan het nie. Hulle bly primatuur. Ons bly primatuur. Ons bly op 'n plek waar alles in die lewe vir ons ons klaar maak, dit ons aanval, dit ons uitbrand en ons lyk soos hierdie put en dan kom ons op 'n plek waar ons sê dit werk nie. Dit werk nie vir my nie. Dis hoekom jy een man kry en een vrou kry, hulle ontmoet die Here, hulle gaan die proces deur en hierdie mense draai nooit weer terug nie. Hulle gaan van krag tot krag, want hy het 'n krag wat onophoudelik genereer in hom. Want hy is gevul met die Heilige Gees. Ek het in hierdie jaar het ek beleef die groot leemte wat daar is oor die Heilige Gees in mense se lewens. En ek het ook gesien wanneer hulle gevul word met die Heilige Gees, die verskil waaraan hulle lewens begin kom. Ek sien die verskil in hulle denkmaniere wanneer hulle met God se woord besig is. Ek sien die groei in hulle wat plaasvind as gevolg van die Heilige Gees wat hulle met hulle pad begin stap. En dit is God se plan vir elkeen van ons, want die Heilige Gees was 'n geskenk. Jy hoef niks te werk vir dit nie. Dis iets wat jy moet ontvang. Dis iets waaroor jy moet nalees. Dis nie iets nie, verskoon my, ek trek terug. Dit is iemand. Dit is iemand wat jy moet leer ken. En dit is belangrik om die Heilige Gees te ken, want dit is hy wat nou hier op aarde is. Hy is een van die getuienisse wat hier op aarde is. Dis die enigste een wat in God se teenwoordigheid inbeweeg in die hemelse plekke en wat in my en jou ook is. Dis die enigste een wat God se wil en se plan vir jou kan openbaar in jou lewe. Wat God met jou wil doen, hoekom hy jou geskaap het. Ons hart loop rond van een plan na ander plan na ander visie toe, want ons hoop dis hierdie en ons hoop dis daai ene. En ons jag na wind. Wanneer ons met God se Gees gevul word, dan word ons die nuwe mens waarvan hy praat. Dan word ons 'n nuwe mens met nuwe vermoëns. Dan word ons daardie persoon wat kan in 'n storm getuister die skip sit en hy kan moed inpraat terwyl dit nag is om hom. Want hy het die Gees van die Here in hom. Ek wil hê ons moet vanaand, is dit moontlik as pastoor om daar's 'n koortjie, enige koortjie oor die Heilige Gees wat jy vir my vanaand kan sing. Want ek wil vanaand 'n geleentheid gee. Ek wil jou vanaand 'n geleentheid gee. As jy soos hierdie mense is wat gesê het ons het nie die Heilige Gees ontvang die dag toe ons Jesus aangeneem het nie. Gaan ek jou vanaand 'n geleentheid gee. Ek gaan nie 'n lang boodskap hou vanaand nie, want dit gaan nie daaroor nie. Ek het jou gesê vanaand, sonder olie gaan jy voor 'n toedeur staan. Sonder olie gaan jy dit nie maak nie. Dis die salwende krag wat vir Stefanus, toe hulle hom gestenig het, laat aanhou staan het en God se heerlikheid raak sien. Dit is daar die krag, onsigbare salwende krag in jou lewe, wat die verskil maak wanneer die storm swaar word. Maar sonder daardie olie kan jy nie brand nie. Dit is 'n baie eenvoudige boodskap vanaand. Ek het dit so prakties as moontlik vir jou vermaak vanaand, dat jy moet verstaan dat jy gaan uitbrand sonder God se Gees in jou lewe. Maak nie saak hoe helder jy nou brand nie.
Terwijl die aand vroeg is, brand ons goed. Men sien, allemaal word vaak. Al 10 hier die maagde het vaak geword. Maar toen die geroep daar is, het 5 voorbereid gestaan. Het 5 sy lampe gebrand. Om je gebruidegom tegemoet gaan. En dit is belangrijk voor mij en voor jou, dat jy moet verstaan. Dit gaan nie net oor hoe jy lewe nie. Want op grond daarvan moes al 10 hier die maagde by die bruilof ingestap het. Dit is wat het jy gemaakt met die Heilige Gees. Het jy hom toegelaat om jou lewe te beheer? Het jy hom ontvang? Terwijl pastoor Clemens vir ons gaan sing, wil ek jou vra vanaan. As jy moeg is, uitgebrand is vanaan, en jy die Heilige Gees vanavond in jou leven nodig, wil ek jou vra om hier voor te kom staan. En ons gaan bid, geef jou handen op, dat jy die Heilige Gees ontvang, wat jou versterk, wat jou nieuwe kracht gee, wat jou dra as het donker is. Want allemaal van ons gaan een of ander tyd voor hierdie donker hier te staan kom. En my begeerte is dat nie een van ons voor het toedeur sal staan.